Hierdie is Landbouweekblad se weervennoot video vir die Oos-Vrystaat. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 98%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 975. Dit is 68 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 29% minder reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 4,4 grade. Die hoogste is 21 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 17 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres gewasse en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 13,1 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op, windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Saterdag matig wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê. Aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.